Welkom by die Klipkouer Saakondersteuningsnetwerk Potgooi radioprogram, oftewel die Klipkouer Son Potgooi radioprogram, waar ons elke Vrydag tussen 6 en 8 in die oggend met jou regstreeks gesels. In hierdie episode fokus ons op die digitale bemarking en tegnologie aspekte van besigheid. Lekker leer, lekker luister. Ons chat 'n bietjie die influencer marketing, nee. Ek het nou weer in die week, hoekom het my getref het, en oor we gesels het, nou sien ek die impak, so jy het nou, ons kyk nou TikTok, wat ons nou begin, ek moet Adrian, want jy is die goed ook van die foon aflaai, ons nou al hierdie, begin die goed op TikTok gooi, is as twee goed wat vir my uitstaan, 3 goed. Nommer 1 is visual raak al hoe meer belangrik. Ek het eergister praat ek, maar hoor nou wat ek bedoel met visual wat belangrik raak. Eergister sit ek met 'n ander agentskap hier by my. Sy sê vir my is nou amptelik die stats is uit. TV het die laagste, die swakste stats, wil ek sê. Swakste conversion, dierste swakste outcome. Dis offisieel. TV doen die slegste. Nou moet jy vra hoekom, want die visual is vervang met 'n YouTube, met 'n TikTok, nee. So nou, en weer eens, jy kan consume, die algoritme gee vir jou meer van wat jy wil hê. Dit is actually maar net TV is, ek wil sê YouTube is vir my soos 'n Netflix. Dis net 'n ander manier, hulle gee vir jou meer van wat jy wil hê. TV gee nie vir jou, jy moet self gaan soek. Jy moet gaan soek, of wat, onthou, wat doen kyk net, en hierdie is nie, kyk net, en dit is 'n feit soos 'n koei. Die ouens, ek praat onder korreksie, in die verlede. Feit soos 'n koei onder. Feit soos 'n koei onder, ek praat soos 'n prokureur. Jy het my mooi geleer. Dis ja, nee. Dis prokureur talk, nee. Ja, okay. Ek sien ek het te lank met hierdie ou spandeer al vir 'n paar maande. Maar in die begin was dit 8 minute se advertensie vir 52, so 'n uurprogram was 8 minute se advertensie, 52 minute entertainment. Wat ek nou verstaan het, is af na 42 minute entertainment vir 18 minute. Nou daai dink ek is, maar dit is nie, ek wil gaan kyk na enige kyk net program, of for that matter DStv, ek gaan nie kyk net uitsonder nie, maar gaan kyk hoeveel advertensies word jy mee gebombardeer. En die ironie is, daai is klaar die paid version. Maar dis hoekom, dis interessant, jy sê dit, dis hoekom ek voorspel DStv sal stil doodsterf, as hy gaan nie vir 2 goed moet doen, of hy gaan sy ads moet ophou, of hy gaan nie meer R900 'n maand kan kos nie. Yes. Want jy kompeteer teen 'n Netflix, teen 'n, alhoewel die Showmax is nou die tweede, die plan B, wat well done, dat jy dit wakker skrik daar, maar jy gaan nie daarmee wegkom, dat jy betaal, kyk soos die BBC, ek het al vertel, in Engeland, jou televisielisensie, daai tyd, hy kos omtrent £12, wat is dit, R144. Daar's geen advertensies op die BBC nie, want jy betaal £12. Maar YouTube Premium is my happieste R150 wat ek al betaal. Absoluut. Ja, dit is 'n groot verskil. Okay, so om terug te kom, en dis hoekom, ek wil sê, so visual is vervang deur, jy word nie gebombardeer met, en jy sien advertensies wat jy nie wil sien nie. Nou kom ons nou, maar saam met daai visual, nou kom daai content wat jy wil hê, so nou het jy jou influencer, met ander woorde, dis die ou wat maar nou het jy die groot influencers, nou dink ons onmiddellik in 'n Kardashian, of wat ook al, weet hierdie heavyweights, of die A-listers en so aan, en by the way, daai is vir my ook 'n debat, kom ek staan gerastel, anders 'n momplekkie aan, want ek wil by micro-influencers uitkom, en dan wil ek oor measurability praat, ek wil veral oor measurability praat, so onthou my as ek vergeet. M&M, micro-measurability. En ek het lekker M&M's geëet ook in Amerika, so lekker, ek vrek oor M&M, net so by the way, dis 'n sweetie. Ja, nie die rapper. Ja. Wat ek al klaar vergeet wat ek wou sê. M&M. Ja, wat ons nou gepraat het oor Kardashian. Nee man, ons het ja, so jou A-lister, dankie. Die A-lister. Nou my vraag is, as jy 'n A-lister is,
en jy endorse 'n produk, is jy influencer of is jy actually maar net paid for advertising? 'n billboard. Jy's 'n billboard. So ons wil nou Wat is die verskil? Okay, maar nou met die micro kom ons toe sê gaan, Nike, kom sê Michael Jordan en Nike Air. So wat is die verskil? Gaan nou micro toe. Wat's dit anders? Micro is okay, so micro is op 'n kleiner vlak, maar dit is wat vir my bietjie belaglik is in definisie is 1000 tot 100,000 volgelinge. Dis my ekstreem. Jy kan nie met 1000 volgelinge heeltemal vergelyk met 100,000 nie. Dis nou, so kom ons sê, ek sal sê dan, kom sê eerder maar dit kan baie targeted wees, nee? Nee, verseker, kan 1000 dokters wees. So ek verstaan, ja, dis 'n valid punt. Maar dit is nie miljoene nie, dis duisende. So en daai is authentic. Met ander woorde, dit kan baie keer die huisvrou wees. Kom sê as ek met klipkouers, daar's 'n sekere ding wat jy het 'n verhouding met jou audience en is authentic en dis hoekom ek altyd sê jy kan nie ouens het my die verlede al genader vir advertensie en sê ek kan jou nie help nie want dit voeg nie waarde tot my audience toe nie. As jy A-lister is, kan enige blerrie ding na jou toe bring. Beyoncé. Ja, want die mense volg jy net van jy is populêr omdat jy populêr is. Maar is dit influencer marketing? Tegnies, wat is die verskil tussen dit en Michael Jordan wat Nike Airs gebruik en endorse? Dis dieselfde ding. Dieselfde ding. Maar hoekom dis advertensie? Ja, maar dit is influencer marketing, is nog steeds marketing, is maar net... Hulle het hom net 'n ander naam gegee, die konsep bly dieselfde, jy het dis is craft. Hier is die verskil. Michael Jordan het nie die medium nie, hy het nie die 100 miljoen followers dalk gehad initially nie, so hy was die sosiale media, ja. Hy die 100 miljoen mense wat in hom belangstel met hy die NBA stars vir hy TV, so hulle betaal hom as 'n brand ambassador en hulle sit hom op alles wat hulle gebruik. So al die verskil nou ingekom het, weer eens wat tegnologie dit goed maak is, die Kardashians. Ek kan my eie brand begin en my platform, en nou betaal julle my vir daai distribusieregte, nie net vir die feit dat julle my naam opsit op die prentjie wat julle in die magazine publiseer nie. Daai moet ek ook kry. So ek het 'n addisionele revenue stream want ek beheer 'n sekere gedeelte van my platform en dit wat ek bemark. Maar dis tegnies nie influencing nie. So hoekom ek nou filosofies wil raak. As jy 'n micro-influencer, soos my ons praat nou van micro-influencer, dis nou 'n ding, and by the way, dis waar die hoogste conversions eintlik plaasvind. Dis die micro-influencer. Want ek is werklik 'n gebruiker van die produk. Dis nader aan 'n word of mouth ding. Dit is nader aan 'n word of mouth waar Nike het vir Tiger Woods sponsor. Nou is dis advertensie. En dit is waar daai wêrelde vir my begin clash. Dit is my interessant nou op sosiale media ook van paid for. Jy moet dit nou declare. Dis soos want dis advertensie. Maar ek is 'n micro-influencer, dis nie advertensie nie. Dis sincerity. So om te sê ek gebruik hierdie produk. Werklik. Dis nie omdat julle vir my geld gebring het, gebruik ek die produk nie. Ek het hom gebruik en daarom bring julle toe vir my geld om te sê ons wil intap in jou hoe jy die produk gebruik. Waar hierdie ouens op 'n hoër vlak, hulle gebruik die term los. Hy influence niks nie. Hy's 'n billboard. Dis 'n TV ad. So dis vir my 'n maar 'n grys area. Dis 'n grys area. Tog is daar influence as gevolg van dit. Want hoeveel mense gaan koop nou daai spesifieke Jordan Nike tekkies omdat hy dit en in daai geval spesifiek ek het 'n Michael Jordan dink hulle winsgewendste produk nog steeds. Ja, hy het die behoefte gehad vir soos die perfekte skoen vir Panama. So maar dit is en hulle was 'n goeie partner. Dit was sy functionality gebore. So dit is ek meen actually genuinely sincere en ek wonder net of waar lê die klem, is dit in die veralgemening van hoe groot of klein dit is of gaan dit oor die sincerity van dit gaan oor sinceer en dis my punt. Dit is nie sinceer op 'n groot skaal nie. Dit is nie sinceer op 'n A-level A-lister level nie. Dis wie die grootste checkbook het. Dis seker nie sê nie het convert nie. Ek dink ons begin die term het so los geraak. Dis nie influencer nie, dis advertensie. Dis net 'n ander vorm van billboard. Maar as 'n influencer wil jy dan eintlik van influencer af gaan na billboard toe. Dis seker jou doel want dis waar die meer geld lê. So as jy 'n influencer is, wil jy eventually 'n billboard word. Maar dit hang af. Nee, dit is weer eens kom ons bring dit terug besigheid toe. Wil jy die artisan bakery word wat soos ek spesialiseer in hierdie spesiale brode en goeders en ek maak my ek soveel uit,
dis wat ek wil doen, dis my passie, ek wil brood bak, of wil jy gaan en in elke dorp 'n bakkery oopmaak? En ek dink dis waar die verskil in kom, want daar's 'n ander dinamika. Weerens jy as entrepreneur besluit daai, as jy die klomp bakkerye gaan oopmaak, is daar iets anders hoe jy met jou mense engage en alles, versus ek is daar's iets in hierdie aard van die brood, ja, die brood kos nou R40 en jy dink, maar hoe kan ek R40 vir, of 60 wat vir hierdie brood betaal? Ek kan 'n Woolies broodjie gaan sny, alles sag, alles koop vir onder R20. Want daar's iets spesifiek in die kuns en dit wat jy insit. En die groot ding met daai is, en ek dink dis hoekom met die influencer marketing en die micro goeder is om te sê, ek as besigheid, as ek 100,000 het om te spandeer, wat wil ek daardie bereik? Ons baie gepraat oor as jy in Loftus toe gaan, en sien wie die billboard sit, dis die bemarkingsbestuurder wat van rugby hou. Ja. Die vraag kom in, dit maak nie eintlik saak of die A-lister of die B-lister is nie. Dit gaan oor waarmee wil jy assosieer? So sê net maar jou spesifieke brand, as die A-lister regtig, soos ek dink die Jordan is 'n goeie, as die A-lister regtig inkoop in jou produk en die wat se naam, dan gebruik hom. Moenie die ou gaan soek wie die 100 miljoen followers het, maar hy gebruik wie die grootste check skryf. Maar daar's geen korrelasie met jou produk en daai persoon nie. So byvoorbeeld, jy kan nie baardolie vir Hanen gee nie. Die twee maak nie sin nie. Dit pas nie by mekaar nie. So ek dink die groter prentjie vir my is daar synergy, is daar synergy. Die enigste verskil is die ou wat 100 miljoen en die ou wat 1000 het, is daar behoort 'n prysverskil te wees. Maar gaan soek dan actually van 'n strategie, nê? En ek dink Warren Buffett het dit gesê ook, van ek wil nou terugvat finansies toe. As hy kon, sou hy in 'n miljoen residential properties gaan belê het. Die meganismes net nie dan. Hy kan sê, hier's my $1 biljoen nou, en ek koop 'n persentasie van Coke op en ek kan manage. 'n beter investment sou gewees het om 100 residensiële huise. 1% van 'n miljoen properties. Maar daar's nie 'n meganisme vir om dit te gedoen het nie. So wil ek dieselfde sê met, so ek verstaan in koöperatief en die binne gaan, jy kan nie, en dis waar ons soos daai Salt, ons Pieter hulle waar hulle geleentheid het, want hulle bring die 100 influencers by mekaar, en jy kan met een company... Maar dis jou micro-influencers. Ja. Ek wil sê, of dis waar die krag lê, dis die database. Maar dit sou onmoontlik vir jou gewees het om self 100 micro-influencers te gaan doen. En die effort is meer as die impak wat jy kry. So dis waar die geleentheid dan inkom, om te sê, okay, goed, ek het, vir alles jy groter maatskappy is, want jy het soveel reach nog, jy het soveel, jy weet, bang vir jou buck, het jy groter goed wat jy moet gebruik, jy weet, 'n micro werk net nie. So die punt wat jy kan opsom wat jy sê is weer eens, baie keer sal jou corporate sal na die A-lister toe gaan, want hy's daar, 1 point of contact, miljoen followers. Maar eintlik as hulle kon, die beter opsie sou gewees het 1000 micro-influencers met maar hy het nie 'n manier om met 1000 followers. Soos met 'n platform skep vir micro-influencers. Maar daar is Pieter hulle, die Saltgroep, ja, dit is een van hulle niches, maar okay, maar nou wil ek, okay, so kom ons net nog 'n curveball, of net 'n comment. Product placement in Flix. Wat's dit? Maar net my strategie baie goed. Dit is baie slim. Maar is dit, so daai is interessant, is dit maar so authentic? Dit speel af, okay. Kom ek vra, wat is vir jou belangrik aan authentic? Soos, want ek kan relate aan die een kant, byvoorbeeld sien vir 'n nuwe Shield ad, Siya Kolisi. This is my favorite shield to use. Yeah, because they wrote me $1 million check. Yeah, okay, so we can't say that. Can we just edit that? Gekry, hy's 'n bekende ou, hy's loved, en wat ook al hy sê, hy flash dit vir jou, okay, ek het nou daai brand gesien en ek kasseer dit, maar honestly, ek like die persoon, maar hy's dalk nie 'n goeie actor nie, of dit was... En ek hou nie van Shield die brand, ek gaan dit nie gebruik nie. Wel, okay, dit is aside, maar soos die... Nee, maar ek bedoel, jy bedoel, dit het jy nie convinced nie, okay. Ek is convinced, dalk om 'n bietjie touch rugby te begin speel weer. Dit begin speel weer. John Collins en Stanix, okay. Hy was baie... Ek gebruik Jocks.
Skal is authentic. Ja, maar dis authentic, want jy het ook die hare nie. Ek het ook, hy hou nog aan syne vas, nee, hy het nie ook dit geadverteer. Maar okay, Siya Kolisi dalk gebruik hy dit regtig, dalk like hy dit regtig, dalk is hy net nie 'n great actor in daai oomblik, of dit lyk dalk nie vir my so nie. Ek sê ook nie Jacques Kallis was nie, maar die punt is dat nou weet jy hierdie miljoen followers en dit gaan was dit authentic? Vraag is, who cares? Soos as die ou tannie 'n koekbak en sy wys sy gebruik Snowflake, moet dit authentic wees. Soos watter deel van dit is belangrik? Is dit dat dit nie gaan werk nie, of dat dit jou irriteer as dit lyk of dit nie authentic is nie, of plaat jou dat mense oneffektiewe metodes gebruik en oorbeklemtoon wat die waarde daarvan is? Ja, ek dink my antwoord is eenvoudig. Die datas bewys my persoonlike gevoel, in die sin van die micro-influencer word al meer prominent, want hy is authentic, en sy is authentic, sy gebruik werklik die produk, of sy, dis die passie vir die wat ook al, en uit dit het hulle die followers gebou, en dan kom die handelsmerk en sê, ons wil met jou partner, maar dan maak die handelsmerk ook sin, wat terug te kom wat jy wat gesê, dit maak sin dan, om te sê, okay, hierso is 'n besigheidsproduk, 'n agri-produk, wat ons nou saam met jou wil aanvat, en daar is waar jy die grootste conversions het. So die uitdaging, ek stem saam wat jy wil sê is, en ek dink dis actually my lei bestuur, nie dat dalk nie hulle psigometriese toetse goed of gedoen nie, is jy kan as jy dis soos Facebook groepe. Ek het nou die dag weer, ek het onlangs weer na Facebook groepe. Klink soos hy boerbol, ne? Wat 'n groep is jy? Ek praat nie daaroor, dis nou, onthou jy elke woensdag. Vleisbroek. Een keer 'n maand elke woensdag, ne? Julle weet hoe dit werk. So, julle ek het in daai groep nie. Admin het 'n paar vragies vir jou. Gebruik jy baardolie? So, inteendeel, en ek wil amper vir die ouens wat luister, né? Ek wil sê, hier's vir jou 'n tip, 'n slash 'n gedagte, veral as jy hierdie sosiale media bemarking. Ek voel, en ek is besig om iets omtrent te doen, dat jou Facebook groepe is untapped as 'n bemarkings- en 'n distribusiekanaal. Want wat is 'n Facebook groep? So 'n klomp like-minded mense wat op 'n nis topic fokus. En jy kan gaan kyk nou. Ek het nou wat 9200 followers op Klipkouers. Maar ek wil vir jou sê dis nogal baie. Net so by the way, ek wil net daai ver oor 1000. Ek wil net daai Wanneer word jy eilister? Hoor nou hierso. Nee, ek wil net daai terugtrek en ek sê dit in die week. Ek kry nou kyk ek na hierdie 9200 followers. Okay, julle weet die followers is the vanity metrics in baie opsigte. Maar jy is 'n B-lister. Ek is 'n B in Pretoria, C in die res van die land. Nou famous. Jy weet, kyk ek 'n Facebook memory van 6 jaar gelede. Dankie Klipkouers, 6000 volgelinge. En ek gaan 6 jaar later, extra 3200 followers. Dis iets vir ontleding. My gevolgtrekking daar is dit raak al moeiliker om jou volgelinge te bou. Ja. Ek het net 3200 gebou in 6 jaar, en ek het in die eerste jaar het ek 6. Ja, maar dit was 7 jaar maar terug. Maar terug, wat het jy in jaar 1 tot 6 gedoen? So daar was meer fokus en aksie om followers te kry, en dit wat jy gedoen het versus die laaste 3. Dit is baie waar, maar daar's nou weer, onthou, maar nou saam met dit is daar baie meer visibility later jare. Nee, so daar sekere goed wat jy agterkom, die like. Kyk, dit nou gebeur mos met, kom ek gee jou, dis gaan so op soveel angles ingaan. Twitter het nou, kos wat Elon Musk gedoen het. Elon Musk het impressions ingebring in Twitter. Want het agtergekom dat jy kan jou 10,000 followers. Ek het al ouens dopgehou. 10,000, 15,000 followers. Maak 'n tweet. Kry 2 likes. Hoekom het Musk impressions ingebring? Want hy weet, die gros van die mense, 90% kyk
na wat jy sê. Hulle reageer net nie. So daar is, Maar jy hoor impressions dat is jy, nie 'n Elon Musk ding nie, dis oud. Ekskuus? Impressions op Twitter. Dis 3 Dis maande ook oud. oud. Dis nee, here ou, dis 2-3 maande oud. Om te kyk hoeveel mense dit gesien. Dis nie nee, yes ou. Wat is dis op Facebook ek dink Was dit Facebook altyd is maar net, dit. was dit Twitter was altyd nog net nooit wanneer nie. iemand op dit klik? Ja, dis jy net kyk as iemand se- impressions is 'n ou ding op Facebook. Musk het dit nou in Twitter ingebring dat jy kan nou sien hoeveel mense het gesien wat sê. Want ek het al met soos by Twitter dan push ons 'n tweet. Nee, dis En anders. Dan kan jy dan wys dit ja, vir jou dis impressions. waar. Ja, dis soos naasklink, dan push them. Dit moes them. Nee, Maar is is nou dit nie is nou- impressions nie. Ja, maar dit was 'n ad campaign. Dis nou normaal. Nou, Jy kan almal nou weet dit nou. jy kan nou O, outomaties sien elke post. hoeveel mense het elke post. okay. Standaard feature. So Sodat die ouer die followers het, as hy net 'n normale ding tik en sê luister, dan kan mens dit ook measure versus hierdie boksie gee ek measure, of sit 'n tag en om measure om. Nou kan jy die hele tyd is wat mense. So jy met die kwaliteit van jou followers. So dit kom nou, soos ek sê, dis nou weer 'n ander heeltemal ander topik wat mense kan op ingaan is om weer te sê kyk selfs nou die metrics van downloads op podcasts is besig om te shift. Daar's nou 'n nuwe area van ek wil sê kwaliteitbestuur is hoeveel persentasie van die persoon die onderhoud geluister. Want 'n downloads are not created equal. Dis dieselfde met the view. Jy nou het jy 1000 downloads vir jou episode met jou podcast, maar die ouens het 40% geluister. Myne het hulle 85% geluister. Watter een is die beter podcast? So daai goed shift. So ek wil sê die likes, jou followers en daai goed is relevant, maar dit is nie as jy 'n baie lae impression of engagement rate het. Maar ons moet ook onthou die mark skuif, né? So daai followers was in die 10 jaar terug of 6 jaar terug was dit 'n goeie measurement want as jy soveel Ons enigste gewees, né? Ja, maar as jy soveel followers gehad het omdat jy 'n baanbreker is, sien mense actually. Maar nou kry ek op my Facebook per dag 10 like my page tipe goeie so en mense weet sal dit nou net like want ek is nice. Ja, Daar's 'n moegheid vir hulle. Wat is daai woord? Ja, maar met al hierdie wat increase beteken maak daai nommer nie meer sin nie want dit hang af. As daai 9000 diehard fans is en hulle kyk net vir jou en dan 3 ander pages. Great. Ek het hard gewerk vir daai eerste 6000. Nou ek kon nie invite daai tyd. Ek kon nie invite na die 6 toe om te sê kom join my nie. Ja, of jy weet wat ek sê of jou maar dis moet sê op daai staan het dit 'n groter waarde gedra. Nou sit meer water down op want elke liewe Jan Raap en sy maat begin 'n page en stuur vir sy hele vriendegroep oor die like hierdie page. Nou daai is 'n hele ander discussion ook. Ja. Maak dit weet wanneer jy chase die metric. Maak dit sin om 100 followers te wil hê op jou page, maar nie een gaan jou produk koop nie, net vir die 100 nommertjie. En ek dink dis ultimately wat ons altyd kommunikeer met enige ding in hierdie bemarking, om te sê weer eens waar is jou strategie en kyk na die regte nommer. Daar's klomp nommers wat jy kan in jou strategie wat jy kan meet. En jy moet weet vir jou strategie wat jy implementeer, wat is daai nommer? Want partykeer is die 1000 followers die regte nommer om na te kyk vir daai spesifieke campaign, vir daai spesifieke eindpunt wat ek wou bereik het. So there's not all are created equal. Yes. So dis wat ek sê is daar's klomp nommers daar binne. Weet wat wil jy achieve? So ons nog gepraat het. Miskien is die downloads goed genoeg vir 'n sekere geval want ek my ads nie begin. Ek weet al gaan die ou net die eerste stuk luister gaan na my ad luister. So is not created equal. So as dan wil ek daai met die 100,000 downloads want my ads nie begin. En ek weet en ek kan dit dan dalk nog verder measure want ek kan sien nou ek daai ad gaan aan want dit is baardolie vir op 'n mans podcast en ek kan sien wat gebeur. So daar's 'n korrelasie. Wil ek iets anders met my campaign achieve in my ad dis aan die einde, dan is die ou wat se listenership 85% versus die 40 meer want die nommer maak meer sin. Yes. Of hoe's my produk? Weet, is dit net 'n visual ek moet net weer af van 'n klippies en cola of is dit ek moet dit meer intiem in jou gesig sit sodat ek jou kan kry om my produkte kom investigate of om belangstel want party produkte is maklik is ek wil ja en jy koop hom van die rak af daar's ander het bietjie meer unpacking nodig
en 'n kweek van 'n liefde nodig sodat jy my oortuig dat ek die effort sal ingaan om na jou website of verder te gaan ondersoek en sê okay, goed, ek stel eintlik so belang dat ek sal deur die effort gaan om by jou produk uit te kom. Dis nie net 'n awareness en ek weet ek kan hom gou by die Spartops gaan koop nie. Ja. Ek dink die oneffektiefste social influencer marketing wat ek onlangs gesien het, nou dat jy praat, is jou ad in die begin, is hy in die einde, wat ook al. So ons het so paar weke terug vinnig genoem van 'n Q-man en Borrie. Yes. So ek love hulle Dis my baie goed. Videoetjies en goed en ek kyk dit graag, maar ek voel hulle het te vinnig probeer te beweeg van die authentic manier na die billboard manier toe. Want nou kry jy heel in die einde van elke video so vinnig hierdie videoetjie is gesponsor deur. Dan is al sommer 7 of 8 logos op een snippet. Hy snippet is 2 sekondes lank. So jy kan nie selfs al probeer, jy kan nie al die logos sien in daai 2 sekondes nie. En dit het niks met die video uit te waai nie. Of met enigiets uit te waai nie. Ek wil sê amper dit som hierdie gesprek op. Daai is 'n voorbeeld van hoë kwaliteit micro-influencers. Nee, hoë kwaliteit content. Ek sê influencers, die produk's nie reg wat gekoppel is daar. So dis 'n mismatch. Wat jy nou regtig sê, nou raak dit 'n billboard, want is omdat daar baie oë is, nou gooi ons net en soos jy ook sê, en ek weet ou Kaasbraad, daai man nou is dieselfde storie, nê? Nee? Ek haal my hoed af en nou kom jy met jou 500 raaitjies duisend. Die probleem is net en hierso is die punt. En ek ons sit nou alweer, waar is die tyd nou? Oh shit, ons moet hier ook is die tyd. Maar ek weet om te sien wat die tyd. Ek kan jy suk. Dis is 'n fucking groter lesie. Kyk, hy het my so hard. Ek sê so hard met 'n klip geslaan. Dis tyd. Is die measure is die conversion. So hierso is die laaste wat my vraag was. Is nou kyk ek na influencer campaigns van die beste in die wêreld. Een van hulle wat snaaks nou, julle weet ek's nou 'n Volvo fan, so een van hulle was byvoorbeeld die CX-40 toe hulle hom gelons het. XC40. Die klein enetjie. Nou sê hulle influencer campaign bla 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 400% increase in sales. Okay, nou kyk ek al hierdie, daar's horlosie brands, Nike is daarin, daar's 'n paar. Ek wil sê usual suspects, nou sien ek 200% increase, 300%. En toe gaan ek en ek vra die vraag consistent sales or one-off spikes. And by the way, 400% van wat? Nee, dis 'n ander vraag. Wat was baseline? As ek een verkoop en ek koop 5, het ek wat? 500%. So maar die vraag is hoe sustain en ek het dit vir ChatGPT gevra. En toe kom hulle terug en hulle sê nee, dit waarborg nie consistent sales nie. So daai is ook nou alweer, so nou het jy die campaign gelons, jy kry 'n spike in sales, want dit is dalk 'n goeie entertainment of 'n snaaks, jy het ouens nuuskierig gehad, maar jy defies the purpose. Jy wil Jordan Airs elke jaar of elke 2 jaar koop. Ja, jy wil hom nie een keer koop, jy wil hom elke jaar koop. En dis waar daai A-lister almal se gat skop, want byvoorbeeld Jordan is soos okay, maar ek dis amper daar wil ons nie daai met daai dis 'n te goeie voorbeeld. Ja, dis meer rukkies, maar ja, so daai is vir my en daarom dis vir my 'n groot vraagteken. Ja, jy kan hom en dis nou kom nou terug na hierdie twee toe. Daar is die klomp ads. Is daar spike in sales? Nee. Daar kan jy die ads sien nie. Daar gaan nie wees nie, maar daar is nie relevantie met wie die checkbook oopgemaak het en die content nie. So ek wil nog 'n voorbeeld wat ek 'n case study gelees het in die week, wat net vir my interessant is, ons praat oor A&B-lister. Hoe Red Bull se storie. En hoe hulle wou vir Pepsi en Coca-Cola in die beverage industrie aanvat, en hulle het net nie die budget gehad nie. Ek meen, hulle het nie die budget van daai groot conglomerate nie. En hoe hulle vir hulle self, hulle het 'n niche in die extreme sport gaan doen, en hoeveel meer oë in die extreme sport is, en hardcore fans. Ja, maar as jy nou vandag en dinge soos, ja, maar dis obvious, maar ek meen, was nie obvious, wat daai tyd gedoen, ja. En nou is hulle 10 biljoen rand company, of 10 biljoen dollar company, want hulle het in hulle geval, die micro-influencers gaan soek, en met hulle 'n tithe gedoen.
en deel van 'n hele trend in daai inbeweeg. En toe skep hulle daai, dis- né? En daai is, ek wil sê, is 'n fantastiese laaste punt, en ek gaan nog iets bysê wat hulle anders gedoen het. Fantastiese tweede laaste punt. Tweede, derde, laaste punt, vyfde punt is dis authentic, waar brand en influencer, dis authentic, dit is die mountain bike, dis 'n perfect fit, dis influencer marketing. En nommer 2 is Red Bull het nooit hulle geld gemors op produksie nie, hulle het animated ads gedoen. Ek weet nie wie dit geweet het nie. Daai van daai begin af, daai belaglike, dit was omdat dit nie 10 miljoen rand kos om 'n 1 minuut ad te gaan produseer. Dit was cute, en dit ook hulle, Jy kon eerder die influencer gaan geld gee, as wat jy dit op spandeer op 'n TV ad. ja, maar onthou vir daai, en ek dink dis die groot ding, want influencer was toe nog nie so groot nie. Jy het brand awareness nodig, sodat, want ek moet kyk vandag as jy nie oral so energy drinks, Red Bull word nog steeds gesien as die premium, sonder dat enigstens, as jy mis nou regtig moet analyseer die content, is dit probably nie. Ons weet, ek praat onder korreksie, maar die feit dat hulle daai ads gehardloop het, vir so lank het dit geïmprint in jou kop. Ja, en nou nog, hulle het 'n klomp ander goed nou. Ja, maar ek bedoel, dis ek moet sê, Ja, maar dit kom van daar af. maar wat ek wil sê is, wat weer eens belangrik is, die nommer is, hulle het nie eers die ad gedoen, hulle het klaar daar gehad, die ad was om te sê, nou wil ons next level gaan, ons wil, want ek sê altyd van 'n PR, ek wil weet dat jy, behalwe daai is nie om jy te krim Red Bull te koop nie, daai is om te sê, met al die ander goeder, ek sit er net genoeg in front of your face, dat as jy in die winkel stap, wil jy die Red Bull koop, en nie die Rockstar, of die, wat ook al anders is nie. Ja. En ons gaan hierdie unpack, ek het 2 notas gemaak, en Red Bull het nie 700 verskillende geure nie. Daar's ook, ek dink aan Chick-fil-A, ons gaan 'n bietjie hierdie besigheids case studies unpack volgende keer. Ek sê nommer 1, Red Bull het 1 geur, basically. Wat vir my so opvallend was, toe ek Nee, hulle het nie. Hulle het actually 'n range, ja, maar, wat, 2 of 3? Nee, ek weet dat is nie net, maar dis 2 of 3. Ja. Ek het nou Monster in Amerika gesien. Ja, daar's 100. Dit is incredible. Ons het hier in Suid-Afrika, dink ek, ons is omtrent 10. Ja. Daar's 20. En ons kom terug na Red Bull toe, en by the way, Red Bull het nie tot onlangs toe nog nie eers hulle pack sizes van, dat is die eerste ding wat hulle gedoen het. Hulle het nie die geur verander nie, die opsie nie, hulle het begin groter gaan, en toe het hulle dalk as 'n tweede, ek dink hulle, en by the way, ek dink daai wat ons van praat is 3, wat 'n geurtjie het, of 'n 'n bietjie van dingetjie. 'n cherry-righeid dink ek, en dan Ja, 3, en 'n light. dis die rooi, die groen en die wit. Korrek, en dis 'n onlangse ding, maar hulle het nie gecompromise op daai, en dis weer daai economies of scale, focus, hardcore focus, en dis 'n storie vir 'n ander dag. Kom ons vat 'n breek, en as ons terug gaan, dan sit regspraak tyd. Hou op praat, jy praat weer te veel, wat wil jy sê? Sê gou daai laaste ding, sit af, Jock. Was dit so okay. Dankie dat jy geluister het. Besoek asseblief ons webwerf by www.klipkouers.com. Teken sommer in sodat ons jou op hoogte kan hou. Baie belangrik, gaan luister na ons ander potgooi reeks en episodes op Spotify, Apple Podcasts of YouTube. Baie belangrik, as jy hou van wat jy hoor, los asseblief 'n resensie sodat ander lekker mense soos jy van ons episodes te hore kan kom. En kom volg ons op sosiale media. Soek net vir Klipkouers op Facebook, Instagram, Twitter, TikTok en natuurlik LinkedIn.